Baie welkom vanavond hier bij ons online met, saam met 4 Anglers, die digitale platform wat hengel levendig hou. Ons het een van die legendes weer, een van die jonger legendes in ons geledere, wat saam met ons kuier, Barend Breed. Baie welkom hier bij ons vanavond. Baie dankie aan Werner, ja, so voorreg om weer geleentheid te kry. En dankie wat oom hulle vir hengel tans doen, ek denk ons allemaal is nou al bykie boog by ons huise gesit, en hierdie gee daarom vir ons een keer aan te geleentheid om bykie net weg te breek van die normaliteit af en bykie hengel te gesels en hengel te kyk. Baie, baie dankie Barend en dankie vir jou tyd. Ons het nou so bykie van een anderste weerpatroon hier vandag en daar is een front wat oorkom en het begin te reën en het lyk vir my die damme raak voller en veiler en die weer is nie so lekker nie. Wat is jou mening van wat op die oomblik aangaan met die weer? Kijk, en Werner, ek persoonlik is iemand wat hou van die mekaar weer as ek visvang. Ons het altyd een sêwoord wat sê die wind is jou vriend, en saam met koue fronte is daar altyd een wind wat kom, en wat baie mense nie weet nie, die hengel daar voor een koue front is altyd beter as die hengel daar na een koue front. Hulle het so'n spreekwoordelike woord wat hulle gebruik, wat hulle sê na een front, as die wind stil is, is het bluebird skies, het lyk na die perfecte dag vir visvang, maar het is nie. Dit is definitief die prefrontal daar wat baie beter hengel. Omdat wind maar altyd suurstof terugsit in water, is het net beter om in die wind te hengel. En visse, alhoewel die visse koudbloedig is, maak het hulle nog steeds actief as die suurstof in die water. Dit is nou een van die goedjies waar ons gaan praat vandag. Ons gaan een bykie praat oor windhengel en dalk so bykie oor windrigtings en is daar een verskil. So, kom ons spring weg. Jy het nou sommer een van die eerste vraag klaar geantwoord, jy is eindelijk een ou wat hou van die wind, jy het nie een probleem as die wind en die weer en die storms en die goed kom. Nee, glad nie, my Werner, en ek denk, dit is maar, ek sal sê die laaste 3 jaar van ons kompeterende hengel het ons achtergekom, of vir my manier van hengel is, ek hengel my swaarder gewigte, ek sê altyd vir die ouwens as hulle my bel, my ligste gewig in my kas is 1.5, en vandaar gaan ek eenvoudig net groter gewigte toe. Daar is nou links wat gemaakt is, 35, 45 en 55 gram, hulle noem die distance weights. Nou ek is heel eerst om in die winter om 55 gram op my reedsvlui te sit. Jy gooi net eenvoudig verder as die ander ouwens, maar daarin, die groot geheim is, jy moet hom net probeer sag op die water neersit. En omdat die wind waai, saam met die koue front, maak die vis actief. So dan speel die gewig nie meer een rol nie. En baie van die ouwens sal probeer dan nog om my nummer 1 te gooi in die wind, en dan rol jy net eenvoudig saam met die stroom, want hulle moet onthou, daar is altyd 'n onderwaterse stroom, en dan waai die wind ook nog uit, sê nou jy het een dwars van die dag, as jy by oewer sit, dan rol jy net eenvoudig jy goed weg, en jy krij nie een byt. So dan, ek is die heel eerste ou wat dan na swaarder gewig kan, want jy kans om een byt te krij met een swaarder gewig in die wind, is baie groter as wat jy met een ligte gewig probeer. Kom ons vat 'n bietjie daai spesifieke aanslag van jou, die swaarder gewig, jy het nou genoem dat hy leesteller en so aan, maar hoekom swaarder gewig in die wind? Wat anderster doen hy as net om op jou kol uit te kom? Ek kom, die ding is, hy vestig jou aas, want sê nou, baie van die oewers, as ek nou kan sê, kom ons wat voorbeeld, Jackie Leonard het 'n redelike harde bodem, en kyk, as jy in 'n redelike sagte oewer gaan, of bodem gaan hengel, gaan dit nie 'n groot verskil maak, want dan gaan hy vestig in die slip. Maar as jy op 'n harde bodem hengel, soos bloemel wat sand is, aardsies wat 'n harde oewer is, of wat jy baie keer so nou as die dam weer is, vang jy in die rivier loop, dan wil jy nie, want as jy nie, jy gooi in 'n helling, of in die rivier loop self, dan die oomblik as daai waterstroom druk, ons het toevallig nou gesien met die saagopspele wat in die begin van die jaar was, en baie ons kon nie in daai stroom hengel, nie, want hulle gewigte was te lig. Want die oomblik as jy hom gooi, 3-4 minute later is hy oor jou buurman se lyn, so rol hy daai gewig. En ek het net eenvoudig maar daai 55 gram gewigte gehengel en my lyn het stil gelê. Want hoe swaarder die gewig is en jy het nog die gewig van jou voerbol, maak dit die kans net soveel minder dat hy hom gaan. Kyk, hy druk hom nog steeds, maar baie minder as 'n ligter gewig. So die tydperk van daai visse, die vis was baie aktief geweest want daar het vars water in die dam ingekom. En die vis het die tydperk gehad van 5 tot 15 minute wat die vis geëet het. So jy het jouself die geleentheid te gee in die tydperk om 'n byt te kry. Die ander manne wat met ligter gewigte probeer hengel het, en vandag net nie. Barend, as jy nou gooi in die wind, is daar enige spesifieke manier wat jy dit anders te doen as die wind waai versus stil?
kom ons vat een voorbeeld, ons hengel die dag op 120 meter en jy krijg een dwarswind wat rarig wordt. Kom ons, as jy wind van achteraf krijg, geen probleem, en as jy wind van vooraf krijg, geen probleem. Jy probleem kom as jy dwarswind, want dan begin jou lijne bak, maak die oomlik as jy gooi. So dan sal ek in elk geval na swaarder gewigte gaan, net om by jou kool uit te kom. Al wat ek sal doen is, ek sal my lijn merk waar ek om ingehaak het, en op 120 meter sal ek, die oomlik as die wind begin hardwaai, sal ek my koukie uit my viskas uithaal, ek sal een meter stuk van my lijn merk waar ek om ingehaak het, en dan sal ek om uithaal. En dan sal ek eerder gooi die oomlik as my koukie merk uit my katrol uitkom, druk ek my katrol vas, dat die slek uit my lijn uitgetrek word, en hoe swaarder jou gewig is, hoe makkeliker trek jy die bak in elk geval uit jou lijn uit, en sit hom neer. En dan as die koukie merk enig iets van jou katrol tot op jou vist op sy voorste oogie is, dan weet jy is redelijk in een area. En dan is jy nog steeds in die area waar die vis is, waar jy nog die hele dag gevang het. Maar dit is baie belangrijk en is iets wat mense kan aanleef, vooral in een wind van voorop en een dwarswind is, ek gooi een baie laar gooi oor die water, want hoe laar jy hom gooi, hoe vinniger trek hy, en jy het baie meer beheer oor jou gooi. Want normaalweg gooi ons om 45 grade, laat hy hoog in die lucht opgaan, en jy kan hom in jou inhaak, die oomlik as hy omtref, sit jy hom sag op die water neer, maar as jy wind kry, moet jy heeltemal een platter gooi. En ek denk die mense wat bol speel, die selle effect, hulle slaan een baie platter slaan, die oomlik as die wind waai, want die wind het nie soveel beheer oor jou, en as jy oor jou voerbol, as jy hom platter oor die water. Jy moet net bietjie harder gooi. As jy begin hengel en die wind waai nie, en die wind begin dan waai deur die loop van die dag, hoe pas jy aan? Wat doen jy anders? Ek dis wat ek vir hom gesê, al wat ek dan doen is, want teen daai tyd sien die wind begin 12 uur waai, het jy al redelik die vis aan die gang gekry op jou kop. So al wat ek dan doen is, die oomblik ek sien, want die maklikste manier om dit te sien, ek het myself geleer as ek 'n inhak gooi, dat ek nie lijn van my katrol af kan trek, die oomblik as hy in die klip is en ek sit my poliesman aan. Nou, as jy die stok selle weer in die klip ingegooid en jy moet 3 meter oprol, dan moet jy vir jouself kan besef op daai oomblik, jy hengel nie meer op dieselfde kool as wat jy die hele dag gehengel het, jy hengel kort. So dan sal ek dadelijk my lijn merk om uithaak en om 'n platter gooi. Die oomblik as hy koukie merk uitgaan op jou katrol, want dan het jy nog steeds, sê nou daar is 'n 6 meter bak in jou lijn, die oomblik as jy hom vastdruk, trek hy hele bak uit, jy sien soms hoe trek hy hom uit, en jy sit hom neer, ek sal sê, dan bly jy nog steeds in een radius van 2 meter, altyd van jou voerbol. Maar dit is wel iets wat een mens moet gaan oefen, en een platter gooi, nog definitief een groot verskil op dit, en baie mense sal dan nog steeds probeer met hulle ligter gewig te hengel, ek sê, gaan dadelijk na groot gewig toe, want my siening om dit is, Oom Werner, as jy met een noot hengel, moet jou voerbal so hard maak, om hom nie af te gooi op 120 meter gooi nie, waar ek nog steeds met een sagter bal kan wegkom op een groter gewig, want as jy een nummer M2 opsit, die onderkant van hom is baie groter as die M0, en jy gaan nie die voer deur hom gooi. En dit, as jy klaar vis op 120 meter het, daar kan jy gevang op 110 meter vis, want hy vis by nie jou daar, en jy klaar vir die voer neergesit op 120, so jy moet so naby as moontlik terugkom aan die 120. Ok, so en as ek jou nou recht verstaan met die dwarswind, is dit dan ok as jou koukie merk by jou stokse punt is, want dan het jy... dan akkomodeer jy nou klaar een bietjie groter bak, want jou lijn gaan uit die hart van die saak nou een langer pad vat. So dan is jy, dan as jou koukiepen merk, by jou stokse punt of dalk een bietjie verby is, dan weet jy is nog op dieselfde plek. 100% om. En dan, ek sal dan, as ek hom neergedruk het, ek sal nie dan weer, want ons het een neiging, ek myself as dit windstil is, hengel ek met een koeliesmandjie wat in die water leef, alles hier vir die groter kaart hengel om my sensitiviteit bietjie minder te maak. Maar die oomblik as hy wind so van aard waai, sit ek, die oomblik as hy ding in die wind, en ek het gegooi het en ek het hom neergesit, skiet ek my poliesman in een kar en nie bij aan daar, en ek hengel om stuwe lyk. Want die karp op die oomblik word agressief, hy kom voorbij, tel jou aas op, en hy trek net en vallig die patrol het. Jy gaan het vir jouself soveel moeiliker maak, as jy dan nog steeds probeer om met paperlijne te hengel. Wat doen jy met betrekking tot jou poliesman en poliesman grootte in die wind? Ek gebruik net die rubberpijpies, omdat die rubberpijpie boop jou lijn gaan le, het die wind nie eindelijk die effect op. Ek weet, baie mense is lief om met die kirkies te hengel, maar die kirkie gly op jou lijn, waar jou rubberpoliesmandjies glad nie op jou lijn skuif nie. En dis hoekom ek het oorgegaan, en ek hengel nou net met die rubberpoliesmandjies. En baie keer met wind kom al bietjie vuilheid boop die water saam met dit, waar die wind skuif, alles damme wat slik het, of baie keer grasies en goed is so,
die rubberpolies mankie se gat is baie groter, so die slik en goed kan deurgaan. Jy kan nog steeds jou vis land, want baie keer is oom weer die slik gaan plak tussen jou leader en jou dunlyn vas en dan kom hy nie deur die kurk nie. Dan moet jy slak op jou lyn sit, vir al as jy nie 'n penmaat het soos in 'n permanie of weer lied nie, maar nou individueel, dan moet jy alles neersit en die polies mankie gaan afval en hom dan eers deurkat op waar die rubberpolies mankie om net deur. Okay. Lyn, tipe lyn, lyn diktes en tipe leaders wanneer die wind waai, enigstens anders as normaal? Ek gebruik 'n 24 pond double X leader, so ek sal dit nooit verander nie, maar definitief as jy wind weerstand, hoe dunner jou lyn is, hoe minder effek het. Al op 'n dwarswind weer, as jy 'n 5 pond lyn gooi, is jou bak nie so groot nie, want die wind weerstand teen jou lyn is minder. En ek het definitief gesien al as jy nader afstande hengel en jy kry sterk dwarswind, as jy met 10 pond lyn gehengel het, behalwe op 60 meter by Jackie Lenner, druk hy om heeltemal. Hoe dikker die lyn is, hoe meer weerstand is op die lyn en hoe groter word jou bak. So dit is baie beter om met 'n dunner lyn teen wind te hengel. This program is proudly sponsored by Kuta Copter. This beast can lift big baits and the new waterproof design gives you peace of mind. Kom ons praat 'n bietjie windrigtings. Is daar 'n verskil in jou aanslag as die wind oos, wes, noord, suid, enige ander rigting is? Maar kyk, ek het 'n Elsie se pad altyd so sê woord gehad. Hulle sê east is least en west is best. En dit is definitief so, die weste wind is gewoonlik warmer as die ooste. So maar sou jy sosiaal gaan hengel het, dink ek sou ek 'n weste noordweste wind gevat het omdat hy bietjie warmer is. En baie keer is daai selfe wind wat die koue front is. Maar in kompeterende hengel oom het ons nie eintlik 'n beheer oor dit nie. So as jy 'n ooste wind daai dag kry, verander hengel heeltemal, die visse is nie so aktief in 'n ooste wind nie, dan moet jy maar net langer wag vir 'n byt. Maar die dag as die wind wes waai, by die vis definitief beter as ooste. Sê vir my LC, met betrekking tot wind en strome, wat is die invloed van wind op strome onder die water en is dit noodwendig in dieselfde rigting as die wind? Kyk, maar ek sal eers dink dit gaan afhangende van die oewer, want as jy kyk, ek ken nou die oewers goed, so as jy by Hartsies gaan hengel, omdat hy in die rivier loop, is daar 'n konstante loop, want die sluise is altyd oop, so daar dit afhangende maar net hoe voller die damme, hoe sterker is die stroomulere is, minder, en dit afhangende hoe hulle die sluise trek. So valdam gaan altyd is. Maar jy gaan oorskry wat in baie is en in komme is, soos by Jackie Lenner. Ek het nog nooit regtig daar gekry dat 'n stroom jou so effekteer nie, maar ek het al oewers moelmans op die eiland, Hartsies, Biermans wat daai polismanne daai onderwater strome beskrikklik is. En hoe sterker die wind waai, hoe sterker word die stroom onder, want die bal as hy in dieselfde rigting gaan baie die dag as wat die loop is. Ons het hom al gekry omdat dit regtig, selfs bloem op van die sloep, het ons al gekry dat hy goed jou aas drif. Dit kyk dit maak nie sin nie, maar ek verstaan nog nie onderwaterstrome regtig so goed nie, maar ek het al 'n program gekry wat ek daai tyd wat hulle geanalyseer het in die sloep, laat omdat die sloep kyk hy's na kilometers lank na maak hy toe onder, so daai water bly, kan ek sê, soos 'n swembad sirkuleer. En daai stroom gaan altyd druk. So mens moet maar, veral as jy op 'n verder afstand hengel en die wind baie in die sloep en die oomblik as daai wind in die sloep en baie begin die onderwater se stroom net soveel meer word en dan moet jy aanpas en die enigste manier hoe jy gaan aanpas op dit is jy moet gesonde gewigte doen. Ek en Elsie het so 'n paar jaar terug 'n prysat kampioenskap gehengel en daai is 'n belangrike ding van Werner, mense moet net die wind ek en Elsie kyk altyd 'n dag of twee voor die tyd kyk ons weer en daai spesifieke Vrystaat kampioenskap het ons opgedaag en die aand voor die tyd sit ons daar in Bloemhof te sê maar daai wind gaan 50 km per uur. En ek dink daar's van die mense wat net eenvoudig nie daai weer ophou het nie. Ons het al ons troppe gaan verander na P7's en groter en Bloemhof almal weer is 'n sandoewer, daai visse is nie sensitief oor gewigte nie en ons het op ons reeds vlye P7's en groter gaan sit en ons het ons 'n paar bottoms gepak. Hulle daai wind het daai dag so erg gewaai dat hulle daai kompetisie 12 uur gestop. En dis as gevolg van mense wat opgepak het wat daar opgedaag het met die groot swaarste gewig in hulle kas is 'n 1.5. Die oomblik as hulle daai ding gooi, 2 minute later moet hulle daai ding uittrek. En ek en Elsie het elkeen oor die 20 vis gehad oor 12 uur.
die rest van die oewer het omtrent geblank en hulle die competitie gestop as gevolg van wind. En is net omdat mense nie voorbereid daar om toe gegaan het en gaan kyk het wat maak hier weer. Ons het ook al gesien in vooral in die sloepe en plekke soos bamboes waar hy 'n eiland of iets het wat die water kanaliseer en met die match hengel sien mense baie keer dat die wind in 'n spesifieke rigting waai, so die boewater loop so en toe, maar die onderste water loop ander kant toe. So jy kan sien as jy jou dobbertjie insit, dat die boonste water so en toe, maar die oomblik as jou lyn onder is en jy het 'n swaarder gewig onder, dan trek jy hom terug na die ander kant toe. En dis nogal interessant om dan. Dis nogal dink. Ja, nee, ek sit nou self mee en dink soos julle wat in die riviere die match hengel, want ek het al so 'n paar keer dit gaan kyk. En ek dink julle kan dit baie mooi sien omdat julle nie regtig ek weet nie eintlik hoe werk match het julle klein gewiggie onder nie, maar julle het mos die flou bo wat die rigting van die water is. Dis reg, ja, die dobber is bo en gelyke hoeveelheid gewig is aan die onderkant van die lyn wat daai dobbertjie spesifiek onder die water trek. So byvoorbeeld kan jy nou 'n 2 gram dobbertjie hê wat beteken jy het 2 gram se gewiggies nodig onder om heeltemal te set. Maar wat dan nou gebeur, die water aan die bokant en die water aan die onderkant is nie altyd dieselfde nie. Baie keer beweeg die water so en toe aan die bokant, maar die onderkant beweeg aan die ander kant toe. En as jy dan met die hand voer, dan kom jy ook agter jou vis is aan daai kant van die voer, lê hulle in wag. So dit maak 'n groot verskil. Nee, definitief. En ek het al baie keer gesien as jy die oggend by die dam kom en die wind begin sommer van 7 die oggend al waai as jy by die dam kom. Dan baie verkeer sê ek vir mense moet dan nie, dan hengel ek ook sommer met harder voerballe, want dan begin jy hengel verbyte, jy hengel nie meer om 'n voerplek te maak nie, want jy gaan nie in 'n dwarswind elke keer op dieselfde plek gooi, jy gaan dalk in 'n area gooi, so ek konsentreer nog steeds om in 'n area te gooi, ek kry nog steeds my merkie in die voorkant van die oewer, maar jy gaan nie, omdat oom nou praat van 'n onderwaterstrome, gaan in elk geval jou popcorn koers kyk. So dan se maak ek my voer net eenvoudig harder aan en dit dien ook dan dat alles swaarder is, dat ek vir 'n rukkie stiller kan lê. En ek sê altyd vir die mense dan, daai gaan gewoonlik, veral in die wintermaande as die wind so baie, as jy 10 visse vir die dag het, is dit gewoonlik 'n wenstap. So dan moet jy nie meer konsentreer om voer op een plek neer te sit nie, konsentreer eerder om 'n byt te kry. So gaan na swaarder gewig en maak jou voerbal harder en hengel vir 'n byt, want wat dan gebeur is daai vis afsaak. En hy kan nie van jou voerbol op daai oomblik eet nie, want hy nog nie begin blus nie, aan na jou hoekhaas. En dan kry jy bietjie meer vis op die dag. Kom ons praat nou oor hoekhaas. Wat doen jy in die wind met betrekking tot hoekhaas? Doen jy iets anders? Ek sal net dadelik, ek het agtergekom as jy, ek het baie lief daarvoor om met vloutste te hengel, maar as die wind waai, gaan ek na backings toe en na deeg toe. Dan soek ek 'n aasie wat op die grond lê en nie meer in die wind, want of kan ek sê die stroom is, want jy kan vir jouself dink, net in 'n glas water, as jy 'n rietvlei aanpui met 'n, jy sit 2 vlouts aan en jy begin die water roer in die bokant. En ek dink AP het nou daag spesifiek daaroor ook met hom gepraat, vir anglers is, dan begin jy vis oral staak behalwe in die mond. Want daai vis kom af met jou voer toe en op pad af van hakie, hoekom net iewers en jy verloor 50% van jou vis. Dan is het, dan ek is heel eers en ek stem saam met AP daar, ek gaan dadelik na 'n hoek toe of 'n hoekasie toe wat op die grond gaan lê en jy weet jou hoek set is perfek want hy moet hom opsit. Okay. Nou, Barend, soveel as wat die wind 'n irritasie kan wees en dit moeiliker maak en dit ongemaklik maak en jou goed wegwaai, so kan wind ook baie spesifiek wees om 'n dag ideaal te maak vir sekere spesies. En jy hou daarvan om sekere plekke toe te gaan as daai golwe so hoog is en die westewind waai en dit is koud en ongemaklik en wat gaan vang jy dan? Ja, kyk dan Werner, ek weet wat hom sê, kyk dit is groot bak geelvisse. Ek het 'n baie groot liefde vir dit. Ek en LC, ons het so groot geword as kinders. En wat baie mense voordat ons vang nog nie so lank kompetering. Alhoewel ons regtig geseënd is om goed kompetering te wees, het ons 'n verskriklike groot liefde, veral ek het van 'n wanneer ek my oë oop gemaak het, is ek visvang mal. Dit maak nie saak as ek nou gaan groot babers jag of gaan groot karpe in die rivier vang nie. Daar's een spesifieke spesie wat almal na in die hart lê en wat verskriklik moeilik is om te vang. Dit is 'n groot weggeelvis. En ons was bevoorreg gewees om in Koppies groot te word en bittermin mense weet dit, maar Koppies dam is seker een van die damme wat die meeste groot weggeelvis.
maar die tyd van die jaar wat jy moet teiken, moet in die winter wees, en die eenvoudige rede daarvoor is, Koppiesdam is ook seker een van die damme wat die meeste baars. So, omdat ons hulle met vleisaase teiken, teiken ons hulle in die winter. En dit gee jou net 'n groter geleentheid om 'n groot bekkelvis te vang, want ander die babers is nie so actief nie, maar ons het dit ook al gekry dat die babers verskriklik actief is in die winter, omdat ons, soos wat oom nou genoem het, om te verduidelik vir die mense, ons gaan teiken die groot bekkelvisse die oomblik as die westerwinde uit die Kaap uit begin waai. En dit gaan weer oor daai ding, dit is voor 'n front. As daai spikes in die Kaap wys, dan weet ons 2 dae van daar af is die winde by ons in die Vrystaat. Maar die koue front het nog nie oor ons beweeg. En dan waai daai westerwinde verskriklik hard in koppies en dan gaan jag ons daai groot begeelvis in en dit maak hulle aktief. En dit bly 'n roofvis, so soos wat 'n barber 'n roofvis is, as die wind baie word aktief, so word daai groot begeelvis aktief die oomblik as hy wind. Barend nou in terme van aas en hoe maak jy om die groot bekke te vang? Ek en ons het met die tyd agtergekom, hulle het 'n groot, kan ek sê, liefde vir maddie. So, of jy kan 'n maddie fillet, of jy kan 'n klein maddie kop gebruik, of krappe werk baie, baie goed vir groot bekgeelvisse. Kijk, het is 'n roofvis, hy eet vleis. Die belangrikste ding, weer eens, jy moet gaan wanneer die wind waai, en dan die tydstip is belangrik, om, soos enige ander roofvis, het hulle maar sekere tye wat hulle jaag. En ons het agtergekom van 3 uur die middag, tot en met die sonsak en in die wintermaande is gewoonlik hierso by 6 uur begin het skemer raak. Daai is hulle tydperk wat hulle baie aggressief eet. Want jy kan die oggend al gaan en jy goed regkry, maar jy gaan eintlik net nie byt kry. Maar daai laatmiddag is definitief hulle tyd en waarby vir Koppiesdam is Paldam het net so baie groot bekkelvisse en ons gaan baie keer met die boot en ons taal baie van die oewer op afgekom. En spesifiek Paldam hierdie laaste 3 jaar het ons baie groot bekkelvisse gevang by oewer soos Silje, Ardenza. Jalsie het laas jaar 'n mooie gevang tot by Jackie Lennon. So dit is, daar is, hulle is regtig oralste, maar mense moet die koue trotseer om daai vis te gaan vang, want ek het my groot seun gevang in Valdam by Ardenza, daai dag was seker 3 graad. Dit was so koud geweest, ek kon nie eens uit my bakkie uit. Want as die oomlik as jy uitklim en begin jy bewe en my vrou was saam met my daai dag en ek sê nogal vir haar gaan 1 boot 10 kg vang hier in Valdam en dit was hierso by 11 uur skand en ek het net nie 'n byt gekry. En 4:15 die saak hy stop. Ek weet nie as die mense al gesien het nie, maar sit ons stokke soos by die see op die strand reg. En dan counter ons om met 'n groot gewig. So jy kan in jou bakkie staan en hou. Ek het my visstokke se punte dop. En die oomblik as jy sien jou stok sak, dit lyk letterlik soos 'n haai wat omvat, want hy sak tussen jou ander stokke uit. Dan weet jy daai geelvis is aan en jy moet, as jy hoe kouer die dag is, hoe groter is die kans vir dat dit 'n groot geelvis gaan wees en nie 'n wawe is. En daai spesifieke dag het hom teen van 14. Wow, dis 'n ordentlike vis. Ja, want nee, kyk, ons is regtig geseën in Suid-Afrika met groot bekgeelvisse. Ek dink net baie min mense doen die moeite om hulle te probeer vang. En jy kry, ek sien nou en dan in die bank angler dan sit die mense hulle groot bekgeelvisse op en jy sal meerderheid van die kere sien dit is met viskoppe gevang. Ek dink dit as die mense daai selfde ding doen in die winter, gaan hulle baie meer sukses hê om groot bekgeelvisse te vang, want ek sal sê jou kans in die somer om 'n groot bekgeelvis te vang is 99% minder as wanneer jy in die winter gaan vang. Die rede daarvoor is omdat die babers jou aas kom. Baren, baie dankie. Dankie dat jy met ons gekuier het vanaand en dankie dat jy met weer eens jou kennis gedeel het. En daar's nou nog 'n vraagie wat ek vir jou het en dis weer eens jou bereidheid om te deel. So hier is dit. Vir die Four Anglers ouens daar buitekant of nee, kom ek stel so, die ouens wat nie by Four Anglers aangesluit het nie en graag wil aansluit. Hierso is vir jou 'n rede om aan te sluit. Ons gaan vir 'n week lank almal wat inskryf by Four Anglers gaan 'n prys wen. Dit gaan eers komende Saterdagmiddag begin en dit gaan vir 'n week hardloop en een van daai ouens gaan die gelukkige wenner wees van 'n dag saam met Barend iewers ter op die koudste dag, nê, Barend? Net so. Of enige dag wat jy wil, maar 'n lekker hengeldag saam met Barend, waar hy heel waarskynlik 'n artikel gaan doen, so jy gaan ook 'n kans hê om in die oeverhengelaar te verskyn, en jy gaan 'n kans hê om saam met Barend te hengel, en al sy geheime met hom te deel, of wat hy het om met jou te deel, en jy kan dan sy gas wees vir die dag se hengel. Baie dankie vir die geleentheid. Ja, ons gaan dit lekker maak met Bader, ons sal met die wenner wat dan gekies word, sal ons mee gesels en
as hy kompeterende hengelaar is, sal ons in daai rigting gaan en as hy 'n groter karp wil vang, sal ons rivier toe gaan. Ons sal regtig daai dag lekker maak. Ek moet in elk geval elke maand 'n artikel doen vir die bank ender, so in daai dag sal ons dit saam gebruik en ons sal net 'n lekker ding vir die bank ender gaan doen. Dit is altyd net te voorreg om met mense te gaan hengel en om so 'n bietjie kennis te deel, want jy weet dit wat jy vir daai mense gee, dra hulle weer oor in hulle vriendekring ook. En ook spesifiek dan vir die kinders en alles almal met wie hulle te doen het, want dis op die einde van die dag wat ons wil doen. Ons wil seker maak dat dat hengelaars meer vis vang en dat meer hengelaars vis vang. So ons wil baie dankie vir jou terugploeg en die feit dat jy saai in die hengelwêreld en dat jy altyd daar is vir jou kliënte en ook vir almal of hulle nou by jou koop of nie. Jy's altyd daar. Ja. So ons sê vir jou baie dankie daarvoor. Dit is 'n groot plesier om werk. Nou ja, baie dankie dat julle saam met ons gekuier het hier op For Anglers, die digitale platform wat hengel lewendig hou. En ons sien julle weer vir 'n volgende episode môre aand om 5:30. Totsiens, julle is awesome.